wil graag vandag vir elke dinamika mamma 'n besonderse geseënde Moedersdag toewens. Mag jy baie geliefd voel en sommer vrot bederf word. Ek wil die volgende aan elke mamma opdra. Ma is iemand wat jou altyd lief het. Sy is die een wat altyd na jou sal oplet. Vir haar kinders sal 'n ma alles doen, van klere koop tot voete soen. 'n Ma is vriendelik, maar sy raak tog kwaai, veral as die kinders in die dorp lawaai. 'n Ma is liefde, sy is jou vriendin. 'n Ma is die een wat weet wat jy verdien. Sy is 'n ma, maar sy bly wie sy is, die een wat sorg vir wie haar kinders is. Kom ons luister wat dink Dinamika se kinderkerkkids van hulle mammas. Beskryf mamma in een woord. Liefde. Mama is awesome. Fantasties. Liefde. Fantasties. Hoekom is jy lief vir mamma? Want sy doen te veel vir my. Want mama is oulik. Want sy snaaks en sy sorg vir ons. En sy speel saam met ons. Want sy sorg vir ons. So hy sorg vir ons en liewe Jesus wil hê met lief wees vir ons. Hoekom dink jy het liewe Jesus mammas gemaak? Sodat hulle kindertjies op kan pas. Om ons te beskerm en te bederf. Om lief te wees vir die kinders op aarde. Want 'n maatjie speel met ons en ons bak koek. Om ons te beskerm. As ek mammas in een woord moes beskryf, sou dit liefdevol wees. As ek mammas in een woord moes beskryf, sou dit groothartig wees. Kom ons ek lief vir mamma, want sy is altyd daar vir ons, maak nie saak wat ons doen nie. Jesus het mammas gemaak om vir sy engeltjies, naamlik kinders, te versorg en te beskerm. Baie dankie en geseënde Moedersdag. Lief vir mama. Goeiemôre en 'n baie gelukkige Moedersdag van my kant af vir al ons mammas. In hierdie lockdown tyd het Dinamika 'n klein kroukampie ryker geword. Zander en Karo se klein dogtertjie Zara is op die 30ste April gebore. So 'n baie spesiale, gelukkige eerste Moedersdag vir jou, Karo. Ons bid saam met hulle. Klein Zara is op 30 weke gebore en sy is nog in die hospitaal. Dit gaan goed met haar en die dokters is baie tevrede met haar groei en vordering. Ons kan nie wag om daai ou klein lyfie te ontmoet nie. Was dit nie kosbaar om vanoggend te sien wat ons kindertjies sê van hulle mammas nie? Wat dink jy is 'n ma se grootste hartsbegeerte? Wel, as 'n ma, wil ek vanoggend sê, ek glo 'n ma se grootste hartsbegeerte is dit haar kinders die Here sal dien. En dalk as 'n ma al kleinkinders en agterkleinkinders het, is dit haar begeerte dat elke een van haar nageslag 'n spesiale verhouding met Jesus sal hê. Dat hulle hom persoonlik sal dien en sal lief hê. En mammas, dis wat ek vandag vir julle bid. Dat julle sal sien hoe julle kinders in 'n verhouding met Jesus staan. En as daar van julle kinders is wat nog nie die Here dien nie, dan bid ek vandag saam met jou, dat die Here hulle sal inbring en dat hulle naby aan Jesus sal leef. 'n Ma se hart is gemaak om te beskerm en te versorg. Ons wil ons kinders naby aan ons hou, ons wil hulle beskerm en veilig hou en versorg. Ons wil graag vir hulle skoon klere in hulle kas sit en ons wil graag hulle magies vol hê en het ons nie al in hierdie lockdown kos gemaak en geëet nie. Ek en Johan het in die week wat verby is gaan stap en Janko, ons seentjie wat 11 jaar oud is, het toe saam met ons op sy fiets gaan ry. En op 'n stadium het hy vooruit gery en hy het om 'n draai gegaan en ons kon hom nie meer sien nie. En alles in my moederhart het dadelik paniekerig geraak. En vrees het net so opgeskiet in my. My gedagtes het vir my gesê, wat as hy val en bloei en ek is nie daar nie? Want as ek hom kan sien, dan weet ek hy is veilig. Maar as ek hom nie meer kan sien en dan weet ek nie wat daar om die draai gebeur nie. Wat as hy voor 'n kar inry? Wat as hy gesteel word? En op daai oomblik het ek onmiddellik net gebid en ek sê, Here, asseblief beskerm my kind. Sien, soms as hulle nog klein is,
kan ons hulle maagies volmaak met 'n bord kos, ons kan vir hulle lekker wintersnagkleertjies aantrek, ons kan hulle vashou teen ons en ons kan hulle koester en ons kan hulle vanaand in hulle bedjies gaan sit en ons weet hulle is veilig onder ons dak. Maar daar was ander tye, veral as hulle groter raak, wat ons nie altyd weet, waar is hulle, wat doen hulle, het hulle genoeg om te eet, is hulle veilig, wat ons bekommerd is oor hulle toekoms, oor hulle werke, of dit sal goed gaan met hulle. En dis in daai tye, wanneer ons nie altyd kan sien nie, wat ons nie altyd weet nie, wat ons die Here moet vertrou met ons kinders. En papas en mamas, ek wil vandag vir jou sê, vertrou Jesus met jou kinders. Daar's niemand wat kan beskerm en versorg soos ons Jesus nie. En dit maak nie saak hoe oud jy is nie, dalk is jy al 'n ouma grootjie of 'n oupa. Jesus bly altyd jou pa en jy bly altyd sy kind. En Jesus het hierdie wonderlike woorde vir ons nagelaat in Matteus 23 vers 37, waar hy die volgende sê: Jerusalem, Jerusalem, hoe dikwels wou ek jou kinders bymekaar maak, soos 'n hen haar kuikens onder haar vlerke bymekaar maak. Jesus se hart is om te beskerm en te versorg. Mamas, ons het dit van Jesus afgekry. Hy wil ons veilig onder sy vlerke hou. Hy wil sy kinders beskerm en hy wil jou kinders beskerm. In hierdie onseker tye waarin ons nou leef, kan ons nie om die draai sien nie. Ons weet nie wat in die toekoms gaan gebeur nie. Ons kan nie 10 tree vooruit sien nie. Ons weet nie eers wat die volgende tree vir ons inhou nie. En dis wanneer ons onseker is, wanneer ons moet vas staan op God se karakter en integriteit. So baie dinge verander rondom ons, maar wie God is, verander nooit nie. Sy karakter bly deur die eeue dieselfde. Sy hart en integriteit, sy beskerming en versorging van sy kinders, het nog nooit verander nie. Ons het 'n kosbare belofte in Filippense 4 vers 19. Daar staan: En my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom en heerlikheid deur Christus Jesus. In die boodskapvertaling sê hierdie vers: Hy sal vir julle sorg deur vir julle te gee wat julle nodig het. Dit sal hy doen omdat julle aan Jesus behoort. Behoort jy aan Jesus? Dan is hierdie belofte vir jou. Daar's 'n belofte in Filippense wat sê, hy sal vir jou sorg as jy aan hom behoort. God kom altyd sy beloftes na. God se karakter het nog nooit verander nie. Hy is altyd getrou. In hierdie verhouding tussen ons en God, is hy altyd betroubaar, is hy altyd getrou, is hy altyd daar vir ons. Dis hier waar die fout lê. Soms kom ons nie ons deel na nie. En hierdie vers in Filippense 4 vers 19 sê, God sal vir ons sorg, maar die voorwaarde is, ons moet aan hom behoort. En dan beteken dit, jou alles, jou hart, jou gedagtes, jou toekoms, jou planne, jou onsekerheid, jou finansies, jou kinders, jou menswees, alles wat jy het en alles wat jy is, moet jy in Jesus se hande sit en jy moet aan hom behoort, voluit met alles wat jy het. En as ek en jy dit kan regkry, om totaal en al alles in sy hande te sit en 100% aan Jesus te behoort, dan is hierdie belofte vir ons, die waarheid dat hy sal sorg en voorsien. Dan gaan Filippense 4 aan, vers 20, net die volgende vers sê, al die eer en respek en belangrikheid in hierdie wêreld is God se, vir ewig en altyd. So is dit en so sal dit wees. Sien, wanneer ons aan hom behoort, totaal oorgee aan hom, wanneer ons afhanklik is van hom, en hy doen sy deel en hy sorg vir ons, dan bring dit lof en eer aan hom. Dan leef ons 'n lewe wat soli Deo Gloria reflekteer aan die wêreld.
Daar is geen veiliger plek in hierdie wêreld as onder die vlerke van Jesus nie. Vir jou as sy kind, maar ook vir jou kinders, is daar geen veiliger plek nie. En daarom wil ek jou vanoggend nooi. Wil jy nie saam met my vanoggend opnuut onder die veilige, knuswarm vlerke van Jesus kom inkruip nie? Wil jy net toelaat dat hy jou onder sy vlerk neem en vir jou hart vrede gee, vir jou gemoed rustigheid bring, om te weet hy sorg vir jou, hy beskerm jou, en dit sal nooit verander nie, want hy is van altyd af tot in ewigheid dieselfde. Hebreërs 13 vers 8 sê, Jesus bly immers dieselfde, soos wat hy gister was, is hy vandag, en sal hy ook môre wees. Jesus wou al gister in die Bybelse tyd sy kinders onder sy vlerk neem. Jesus wil vandag jou kinders en vir jou as sy kind onder sy vlerk neem. En tot in ewigheid, môre, oormôre, tot aan die einde van tyd, wil Jesus nog steeds oop vlerke wees vir elkeen wat aan hom behoort. Dit gaan nooit verander nie. Ek het eendag die storie gehoor van 'n plaas wat afgebrand het. En toe die boer die volgende dag by die plaashuis en die werf opdaag om te kyk wat die skade is, sien hy 'n hoopie op die werf lê. Hy het nader gestap en met 'n stok so aan hierdie hoopie gestamp. En toe hy so stamp, toe sien hy 'n beweging en hy het die hoopie so opgelig en toe hardloop daar 3 kuikentjies onder die verkoelde liggaam van 'n hen uit. Moeder hen het in hierdie verwoestende brand haar lewe gegee sodat haar kuikentjies veilig kan wees. Ons Jesus het sy lewe gegee sodat ek en jy 'n veilige plek onder sy vlerke kan hê. Hy het jou lief. Hy wil jou beskerm. Hy wil vir jou sorg. Klim vandag onder die vlerke van Jesus. Ek wil vir jou bid. Jesus, dankie dat ek vandag spesiaal vir al ons mamas kan bid. U verstaan 'n moederhart. U het ons gemaak. En ek wil vandag bid vir elke ma wat dalk bekommerd is oor haar kinders. Wie se kinders u dalk nie dien nie, wat bekommerd is oor waar is hulle, wat eet hulle, is hulle toekoms veilig. Ek wil bid, Here, dat u na ons kinders sal kyk. Ek wil vandag kom vra, Here, dat u ons kinders onder u vlerke sal neem. Maar dat u ook elkeen van ons, wat u kinders is, vandag veilig onder u vlerke sal toemaak. Here, dis 'n onseker tyd waarin ons leef. Daar is soveel vrees, daar is soveel onsekerheid. Maar vandag weet ons, een ding wat vas staan, wat nooit verander nie, een ding waarop ons lewens kan bou, wat gister, vandag en môre dieselfde sal wees, is die karakter van ons God. En u karakter is betroubaar. U integriteit het in die verlede vir ons gesorg en ons gedra tot waar ons is vandag. Ons bou ons lewens op u beskerming en u versorging. Ons is lief vir u, Here. Seën asseblief elke een wat hierna kyk en hierna luister. In die kosbare naam van Jesus bid ek. Amen. Mag julle 'n wonderlike dag hê. Mag die Here jou seën en beskerm. En mag jy met jou eie oë sy voorsiening, sy versorging in jou lewe sien. Totsiens.